Ek wil vandag praat oor konflik. Konflik is oralste om ons en is so makkelijk om te hanteer. Wat so bietjie moeiliker is, is om konflik goed te hanteer. Want as een mens dit verkeerd hanteer, dan slaai dit jou met spanning, dit steel jou vreugde en dit vernietig jou geluk. En dit is regtig oralste om ons en dit is hoekom dit so belangrik is dat ons vandag oor konflik praat. Net hierdie week as ek my nuusberigte so kyk, dan sien ek oralste in ons land is daar hierdie konflik aan die bou. Internasionaal is daar hierdie spanning en ongelukkigheid met mense wat bots. Konflik is oralste. En selfs in ons huise met alles wat in die gebeur is, weet ek, konflik is iets wat jy nie van kan wegkruip nie. Konflik is regtig die groot ding wat die mense vreugde uit jou lewe uit kan suig en jou kan los met al hierdie bekommernisse en stres wat net nie wil weggaan nie. Maar dis die ongelooflike goeie ding wat ek vandag wil hê, jy moet van konflik besef, is dat die Bybel in Filippense 4 met ons praat oor konflik en het geef ons antwoorde wat eintlik nie konflik net iets is wat 'n mens moet oplos nie. Dit sê eintlik konflik kan die oorsaak wees van vrede en gelukkigheid wat hierdie wêreld jou nie kan bied nie. En dis hoekom ek daaroor wil praat. Nie net sodat ons dit goed hanteer en die slegte goed van konflik vermy nie, maar dat ons dit soos 'n Christen kan hanteer en die goeie goed daarvan kan pluk en kan innooi in ons lewens in. Nou Paulus praat, soos ek gesê het, in Filippense 4 oor konflik, wanneer hy met twee vrouens praat wat besig is om koppe te stamp. Maar hy hanteer dit in drie vlakke en ek wil graag hierdie gedeelte vir ons lees en dan praat oor elke vlak wat hy dit aanspreek, sodat ons op die einde van die dag die geheim wat hy wil deel kan leer en deel van ons lewens kan maak. Nou die gedeelte staan in Filippense 4 en ek wil vir ons daar so lees van vers 2 tot by 9. Ek vermaan vir Judea en ek vermaan vir Sintige om eengesind te wees in die Here. Ja, ek vra jou ook, getroue medewerker, wees hierdie vroue behulpsaam. Hulle het saam met my die stryd gevoer in diens van die evangelie, net soos Klemens ook en my ander medewerkers wie se name in die boek van die lewe staan. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet er niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het, en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Die eerste fase skop af met Paulus wat eintlik met hierdie twee vrouens raas en vir hulle sê, dit kan nie so lyk nie. Hy spreek hulle op die naam aan en hy sê vir hulle, julle moet eensgesind wees en die oomblik as ek en jy dink, ja, daai vrouens moet hulle sake reg maak, dan trek hy vir my en jou ook in en sê, ons moet hulle ook help. En hy trek homself in en die volgende oomblik trek hy sommer alle mense in. Nou die eerste ding wat ek uit hierdie gedeelte, uit hierdie fase uit leer waar hy sê, ons moet eensgesind wees, is dat eensgesindheid is moontlik. Baie keer gaan ek en jy die lewe in en daar is soveel konflik en onenigheid dat ons dink dis net onmoontlik. Filippense wil hier vir ons sê, dis nie net moontlik nie, dis 'n opdrag. Dis iets waarna ons moet streef. So hy begin eintlik om af te skop met 'n preekie vir my en jou en vir alle mense om te sê, dis nie net moontlik nie, dis waarna 'n Christen moet streef, is om te kan saamwerk met ander mense. Maar nou natuurlik, die vraag is, daai preekie is nou soos ek wat vir my twee kinders sê, hy julle seuns, kom nou 'n bietjie oor die weg vir 'n tyd. Ek kan preek vir hulle, maar hoe doen 'n mens dit? En dis waar die volgende fase in vers 4 afskop. Vers 4 begin met die woorde, wees bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. En dan gaan Paulus, en hy pak het so 'n bietjie uit om te sê, dat hierdie blydskap kom wanneer mens inskikkelik is. Nou, inskikkelik is 'n woord wat ek nie elke week gebruik nie, om die waarheid te sê, ek gebruik het nooit nie, ek moes het gaan Google om te kyk, wat beteken inskikkelik? En toe sien ek, dit het eintlik met hof toe gaan te maak. Dit beteken, as jy na die hof toe gaan en jy moet skik, jy wil skik voor die tyd, met ander woorde, ooreenkoms aanneem, dan skik jy en as jy bereid is om te skik, is jy inskikkelik.
Inskikkelijkheid beteken, jy wil dinge uitwerk voor dit by die hof kom. Jy is bereid en jy is gewillig en jy soek dit, dat daar een compromis of een antwoord gekry kan word. Nou hierso is eintlik, dit is so 'n gelaaide ding, want die eerste vraag wat by my toe opkom is, beteken dit dan dat Christene vloerlappe is, wat maar die hele tyd net die minste moet wees, en moet ingee vir elke ding en elke saak, maak die saak hoe griesam en onredelik dit is nie, moet Christene maar net gaan lê en die wêreld moet oor ons loop. En toe ek bietjie daarna gaan kyk, toe kom ek achter, hierdie inskikkelijkheid gaan daar oor dat een mens dinge wil uitwerk, voor dit in die hof kom. Sien, gewoonlik wanneer dit by die hof kom, gaan jy of wen of verloor, jy kan net een van die twee wees. Maar inskikkelijkheid maak een derde optie oop. Inskikkelijkheid maak die optie oop om te sê, ek is bereid om te skik hierso. So, dis een manier om te wen sonder om te verloor. Dis een manier om te sê, ek voel nie sterk oor hierdie deel nie, so ek stem met jou saam. Ek kan met jou saam gaan oor die goeders. En dit het my kop bietjie oopgemaak om beter te verstaan wat hier eindelijk staan. Dit gaan nie daar oor dat een mens die minste net die altijd moet wees en die vloerlap moet wees of gestoomroller moet word in die wereld nie. Dit gaan daar oor dat een mens mooi na jou eie argumente en jou eie emoties en jouself moet kyk om te besef dat ek wil nie alles wen nie. Ek soek nie alles wat ek vraai so nie. Eindelijk is daar een of twee goedjies waar ek sterk voel en die rest is ek bereid om te skik oor. Een of twee goeders sal ek voor kan veg. Maar die res, maak jy regtig saak. En terwyl ek toe daarna gaan kyk, toe kom ek achter dat een meeste argumente waar ek baie sterk voel oor een ding, is daai een ding nou nog gelaai met een klomp ander goedjies saam en eindelijk is dit net een deel van daai ding wat ek oor sal beklei. Die res kan ek maar laat gaan. En ek dink dis wat die gedeelte van ons vra. Is inskikkelijkheid, omdat jy jou blydskap in God vind, beteken dat een mens soek nie jou blydskap in die feit dat ek wen en my sin kry nie. Jy soek dit op die einde van die dag in God, en omdat God jou blydskap is, is jy bereid om 'n klomp goeders te laat gaan, wat net nie meer die prioriteit is nie. Maar die goeders wat 'n prioriteit is, daarvoor moet een mens veg. So, hierdie gedeelte sluit dan af, hierdie fase om te sê is, God is nabij, en maak al jou behoeftes dan aan God bekend in smeking en danksegging. Met ander woorde, as een mens so inskikkelijk na die tafel toe kom, beteken dat jy verwag nie meer van iemand anderste om jou behoeftes te vervul nie. Is jy kom eindelijk met die wete dat God jou behoeftes vervul, en jy kom skik, sodat die een of twee goeders wat prioriteite is vir God, en wie jy jou blydskap vind, dat dit op jou eind die moeite werd is om voor te veg. En die res is dan net nie meer so belangrik nie. Maar dan kom hy by 'n derde gedeelte. En die gedeelte skop in vers 8 af met iets wat aanvanklik my oog gevang het en ek wil dit vir ons lees. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat 'n deeg of lofwaardige saak daar mag wees, daarop moet julle hele gedagtes rig. En toe ek hierdie ding lees, toe dog ek, maar dit maak nou die deur oop, want nou wil ek weer beklei, sodat hierdie goeders kan sien, en toe kom ek achter, maar as dit alles eenheid saam is, en hy praat nog steeds hier so oor hierdie vrouens wat onderlings gestry het, dan kom het daarop neer dat, wanneer een mens dan inskikkelijk is in dade, moet jy ook inskikkelijk wees in gedagtes. Met ander woorde, wanneer jy dan saam met iemand wil werk, moet jy bereid wees om nie net die minste te wees oor goeders wat nie prioriteite vir jou is nie. Jy moet ook bereid wees om die beste van hulle te glo, van die ander mense. Alles wat waar is, moet ons van hulle bereid wees om te glo. Alles wat edel is, moet ons eindelijk glo. Alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, moet ons op ons aandag op fokus wanneer dit by ander mense kom. Nou gewoonlik wat by my gebeur is, is wanneer ek in my huwelik of met ander mense konflik het en ek bereid is om die minste te wees, dan stap ek daar weg nog steeds met gedagtes in my kop van hierdie ou is net besig om my te vat vir 'n raad of sy is net besig om my as sin te kry. Maar Filippense wil vir ons hierso sê is, as 'n mens regtig inskikkelijk is, beteken dit, dis nie net iets wat jy in dade doen nie, dis ook iets wat jy in denke doen. Sodat jy jou kop draai, sodat jy nie net jou geluk sal vind in die Here en bereid sal wees om vir klomp goed waar jy nie sterk voel nie te veg nie,
maar dat jy ook die Here se oë sal begin kyk na die mense wat saam met jou werk, of wat saam met jou huis deel, en die beste in hulle begin glo. Wat dan na die heel eerste gedeelte waar Paulus vra, ons moet eensgesind wees, eindelijk beter verduidelik. Sien, dis nie net 'n preek wat vir ons sê, ons moet maar saamwerk nie. Hy kies spesifiek, denk ek, eensgesind, omdat hy sê, ons gesindheid moet reg wees. Ons moet eensgesind wees, nie eenders wees nie. Ons hoef nie dieselfde te dink en dieselfde manier dinge te doen en dieselfde prioriteite eers te hê nie. Ons moet net bereid wees om in alles wat ons doen, ons vreugde in die Here te sit. En dan sluit hy af met hierdie. En die God wat vrede gee, sal by julle wees. Paulus is hier besig om vir ons te sê, dat die manier hoe ons konflik hanteer, gaan nie net iets wees waar ons dit kan oplos nie. Maar dat ons kan sien, ek het nie nodig om oor alles te beklei nie. Ek kan wen sonder dat iemand verloor. En ek kan die beste van iemand anders te glo, omdat die Here ook vir hulle aan die kruis gesterf het. En al sien ek dit nog nie, vertrou ek om. So ek wil jou hierdie week uitnooi om inskikkelijk te wees. Om konflik op te los deur inskikkelijk te wees. Nie net in wat jy doen nie, maar ook in wat jy dink van ander mense. En of het jou vrou, of jou man, of jou kinders, of jou ouers, of jou landsburgers, of jou werksmense, of internationale politiek is wat een stokperkie, of wat ook al het is van jou. Probeer om jou vreugde in die Here te vind. En in inskikkelijk te wees dan. Sodat ons hierdie week die vrede van God kan ervaar. Kom ons bid saam. Almagtige Here, baie dankie dat u weet hoe kompleks hierdie wêreld is en hoe uitdagend dit is om konflik te hanteer. Selfs tussen ons Christene, selfs in dieselfde huis, in dieselfde kerk, in dieselfde dorp, in dieselfde land, kry ons goeders wat ons uit mekaar uitdruk eerder as wat ons saambind. Maar Here, help ons asseblief om te sien dat nie elke geveg ons geveg is nie. En nie elke geveg die moeite werd is om te veg op die manier wat ons dink nie. Help ons asseblief, Here, om U te laat glimlag in die manier wat ons geluk in U vind. Help ons om te veg vir die goed wat U oorsterk voel. Op te staan vir U. En so ook die beste van mekaar te glo, sodat wanneer U na ons kyk, Here, ons nie net ons geluk in U vind nie, maar ook U geluk in ons kan vind. In die manier wat ons konflik hanteer. En dan bid ons dit saam. Amen.